Ons begin vandag met 1 Johannes, eerste brief van Johannes, die geliefde disipel van Jesus. Een is een van die disippels wat nie vir sy geloof doodgemaak is nie, wat oud geword het. Jesus se ma Maria opgepas het. Sy evangelie, sy briewe, Openbaring is van die laaste geskrifte wat ons het. Deel wat later is die ander. Johannes skryf in 'n tyd waar 'n dwaalleer begin het wat gnostisisme genoem is. Gnosis is kennis. Wat hulle geleer het is dat wat Plato geleer het. Plato het geleer Griekse filosofie, daar's 'n city of man en 'n city of God. Die city of man is waar ons nou lewe. City of God is waar ons siele op pad is. En al wat belangrik is dat jou siel moet eendag hemel toe gaan. Ons moet siele red. Dis nie 'n Christelike boodskap nie, dis 'n Plato filosofie. Dis 'n wat in die Jesus se tyd deur Plutarch, die Romeinse filosoof, verkondig is. Al wat belangrik is wat gebeur met jou siel. Jou liggaam maak nie saak nie. Jy kan nie sonde doen met jou liggaam nie. Wat jy met jou lyf doen, maak nie saak nie, want jou lyf is sleg. Jou lyf behoort aan die aarde, jou lyf gaan vergaan. Al wat belangrik is jy met jou siel beskerm. Jy moet sorg dat jou siel gered word. Jy moet sorg dat jou siel kan hemel toe gaan, want jou liggaam is sleg, die aarde is sleg, die aarde gaan verwoes word. En dis teen wat Jesus geleer het. En Johannes begin hierdie brief met hierdie wonderlike stelling dat Jesus het vleis geword. Jou liggaam is nie onbelangrik nie, want ons het aan Jesus gevat. Ons het Jesus gesien. En Jesus was nie 'n gewone mens nie. Hy was van die begin af daar. Hy begin dieselfde manier wat Genesis begin, in die begin. Soos wat die evangelie begin, in die begin. Begin Johannes sy brief. Van die begin af was hy daar. Hy is God, maar hy het 'n menseliggaam. Jou siel is belangrik, maar jou liggaam is ook belangrik. Jesus was waar God, maar hy het regtig mens geword. Hy het regtig vleis geword. Hy wat ware verbinding is tussen die twee. Hy is die woord. Hy is die lewe. Dis wat ware lewe beteken. Dis ek en jy miskien daar waar die mense is teen wie Johannes skryf, dat ons dink, wat ek elke dag doen maak eintlik nie saak nie. Hoe ek lewe maak eintlik nie saak nie. Wat ek by die werk doen, wat ek by die skool doen, maak eintlik nie saak nie. Solank my siel gered is, solank ek hemel toe gaan as ek dood gaan. Dis al waaroor die lewe gaan. Dis wat jy nog dink. Plato, nie Jesus nie. En dis 1 Johannes dalk net die boek vir jou. En we gaan ons hopelik vandag op 'n wonderlike ontdekkingstog. Here God, dankie dat U ons gemaak het, liggaam en siel. Dankie dat beide vir U belangrik is. Dat dit vir U nie net belangrik is waar ek gaan as ek doodgaan nie, maar ook en veral waar ek gaan as ek nie doodgaan nie. Waar ek lewe, hoe ek lewe, wat ek doen. Dankie dat ons lewe nie net gaan oor waar gaan ek as ek doodgaan nie, maar dat elke dag, elke woord, elke daad belangrik is. Leer ons, help ons om reg te lewe. Amen.